die Springbokke 6-3 voor. Word hierdie spel gesien deur 50.000 toeskouers en deur Nick Nodé. En Brusco gooi die bal in, scheidsrechter nie baie tevrede nie, maar hy laat die spel nog voortgaan daar en byna kry Brusco die bal in die hande, gee dan vir Clark en hy skop vas teen Oxley en die bal rol los op die kwartlyn van die Seeland en Kirkpatrick kry dit in die hande en hy sit af doellyn toe en hy's 5-3 vir die doele en hy gee binnenkant aan Oxley en hy's deur. Hy het sy 3. Hy gee dit vir Oxley en hy het sy 3. 3 punte by vir Suid-Afrika. Ons het 9 en die Seeland het 3.